Goeiemôre en baie welkom by hierdie gedenkdiens vir Marie Eys. In die afgelope 14 maande het ons geleer om dit nie as vanselfsprekend te aanvaar om by mekaar te kan wees nie. So ons is vanoggend hier met dankbaarheid, met hartseer, maar ons is baie diep onder die indruk van die feit dat ons in staat is om by mekaar te kom en in staat is om Marie se lewe te vier en vir die Here dankie te sê vir haar. Twee praktiese goed. Maak asseblief seker dat jou selfoon op silent is of af en dan is daar badkamers deel van hierdie gebou. As mens uitgaan by die deur net links om aan hierdie kant van die gebou is daar toilette. Kom ons bid saam. Here, op 'n dag soos hierdie vind ons 'n baie diep troos in die wete dat ons verlewe in lewe en in sterwe aan U behoort. Dankie dat U liefde oneindig groot is. Dankie dat U liefde ons aan mekaar en aan U verbind. Dankie dat ons rondom Tannie Marie se lewe vanoggend hier by mekaar kan wees. Dat ons vir U kan dankie sê vir haar. En dat ons kan troos kry in die wete dat sy vir ewig by U is. Ons bid dat U alles wat ons hier sal dink en doen en sê, sal seën en mag dit en ons lewens tot U eer wees. Amen. Die skriflesing vir oggend is uit Romeine 8 uit. Romeine 8 vers 35. Wat sal ons van die liefde van Christus skei? Swaar kry of benoudheid of vervolging, honger of naaktheid, gevaar of swaard? Soos daar geskryf staan, ter wille van U word ons die hele tyd aan die dood uitgelewer, word ons as slagskape beskou. Maar in dit alles is ons meer as oorwinnaars deur Hom wat sy liefde aan ons bewys het. Ek is immers daarvan oortuig dat nog dood, nog lewe, nog engele, nog magte, nog teenswoordige, nog toekomstige gebeure, nog kragte, nog hoogte, nog diepte, nog enigiets anders in die skepping, ons sal kan skei van die liefde van God in Christus Jesus, ons Here. Dit is sy woord op hierdie dag. Jean-Marie het saterdagoggend vir my gesê, Tannie Marie het dit nooit vir my persoonlik gesê nie, maar sy wou nie 'n groot gedoente van 'n begrafnis gehad het nie. Dit staan ook uiteindelik hier. So ons hou nie vandag 'n groot gedoente nie. Maar ons is hier om, ek dink, twee goed te doen en dan iets te onthou. Die eerste ding wat ons doen is, ons gedenk vir Marie. Dit bedoel, soos wat hierdie woorde sê en ons nou gaan hoor, ons onthou vir Marie. Hier is tussen almal van ons 'n netwerk van verhoudinge wat almal nou terugherlei word uit die aard van die saak na haar toe. En ons onthou haar, en ons gaan haar onthou, en ook later wanneer ons tee drink, gaan ons haar onthou. Die tweede ding wat ons doen is, ons sê vir die Here dankie vir haar lewe, en vir die invloed wat sy gehad het. En ons kan 'n lysie maak van dinge waarvoor ons vir die Here dankie sê vir haar. Ek het ook my lysie. Ek is 12 jaar haar predikant en ek gaan so een of twee goed dalk noem waarvoor ek dankbaar is teenoor die Here vir haar. Die een wat ek wil noem is egtheid. Dis nommer 1 op my lysie. En die tweede een sal wees haar sin vir humor. So Tannie Marie wou nie 'n begrafnis gehad het nie. So ons hou nie 'n begrafnis nie, ons hou 'n dankdiens. Ons hou 'n dank en 'n gedenkdiens. Op 'n dag soos vandag is daar eintlik nie baie dinge wat nuut is wat 'n mens kan sê nie. En dis ook vir daai rede dat ons teruggaan na bekende gedeeltes soos Romeine 8 toe by 'n gedenkdiens. En ek hoop ons het mooi gehoor en mooi geluister, al is dit so bekend of word dit so baie gelees en gebruik
by 'n gedenkdiens of 'n begrafnis. Die kern van die boodskap is, niks kan ons skei van die liefde van God nie. En dan staan 'n lys, van hoogte, diepte, honger, naaktheid, siekte, dood, die lysie word gemaak. Niks kan ons skei van die liefde van God nie. Kan enigiets ons skei? Niks kan ons skei nie. Julle het dit ook hier geskryf. En ek gaan nog 'n derde ding byvoeg by dit wat ek van Tannie Marie sal onthou en wat ek van haar waardeer en wat ook inspirerend is. En dit is haar styl en haar waardigheid. Nou toe ek haar leer ken het, was sy 83 jaar oud. Dis klaar 'n gevorderde lewe. Dis klaar baie jare. Maar wanneer 'n mens tyd met haar spandeer het, het jy agtergekom dat deel van daai egtheid is 'n sekere innerlike verfyndheid wat 'n mens nie met uiterlike goed kan eintlik kan regmaak of kan voorgee jy het dit nie. Sy het 'n innerlike styl en dan die belangrikste woord van my kant af vir oggend is waardigheid gehad. Nou ons gaan praat ver oggend met mekaar ook as mense wat nog lewe. Ons lewe is nog nie verby nie. En dis 'n hele spektrum van ouderdomme verteenwoordig. Ek gaan nie raai of skat nie, maar hier's van ouer mense na jongerige kinders. Een van die vrae wat in die tweede helfte van 'n mens se lewe baie pertinent raak, is die vraag oor waardigheid. En in ons tyd waar daar 'n meer robuuste en 'n eerlike gesprek ook oor die dood is, is dit vir baie van ons 'n vraag of ons waardigheid sou ons lank leef of ons waardigheid kan verloor. Two people who've been caring for Tannie Marie were very directly and very in a very real way involved with the care for Tannie Marie. To care for somebody who ends up being in need is a very dignified job, where dignified means it is clothed in divinity. It's honorable, it is pure, and dare I say, but I say it with courage, holy. Ons kan nie ons waardigheid verloor. En ek praat met ons. Sou ons 'n baie hoë ouderdom bereik soos Tannie Marie, 95 is hoog, is baie jare. Sou ons of ons nou 48 is of iewers in die 50 of iewers in die 30 of in die 20, sou ons ooit die vraag vra of 'n mens sou jy lank leef, jou waardigheid kan verloor, dan praat Romeine 8 ook oor waardigheid. Want daar's twee pertinente woorde daar genoem wat baie met waardigheid te maak het, honger en naaktheid. Paulus sê, niks kan ons skei van die liefde van God in Christus nie. Vanoggend is dit vir my troos en ek wil glo dat dit vir julle ook troos is, dat daai woord niks, dat dit bedoel word dat niks ons kan skei van die liefde van God nie. To people who care for one another, to us, I would like to underline the holiness that flows through us to other people when we care for one another.
There's a certain dignity in care, in attending to somebody's most basic needs. Vir julle as familie, vir jarelange vriende, ons het nog 'n entjie pad om te loop. Ons weet nie hoe lank nie. So mag ons onthou dat niks ons van God se liefde kan skei nie. En wanneer ons die vraag vra oor waardigheid ten opsigte van ons geliefdes en ten opsigte van onsself, mag ons weet en glo dat ons nie ons waardigheid kan verloor nie. En terwyl ons probeer om sin te maak van hierdie baie komplekse lewe waarin ons ons bevind, mag ons onthou dat elke keer wanneer ons vir mekaar sorg, of dit formeel is en of dit op die kleinste manier van uitreik is, of dit 'n stukkie melktert is of 'n koppie tee of 'n glas water, mag ons onthou dat wanneer ons vir mekaar sorg en opreg omgee, ons instrumente in God se hande is. Ek dink nie Tannie Marie sou 'n lang boodskap wou hê, 'n preek vandag nie. So ek gaan amen sê. Mag ons vandag haar lewe vier. Mag ons vir die Here aanhou dankie sê vir haar. Mag ons na ons eie lewe kyk en sê, wat 'n storie is ek besig om te skryf? Hoe lyk my omgee? Hoe lyk my liefde? En glo ek vandag dat niks my kan skei van die liefde van God nie. Kom ons bid saam. Here, dankie vir die lewe. Dankie vir al die verskillende fasette van die lewe. Dankie vir familie en vriende. Dankie vir 'n kerk, vir 'n gemeente. Dankie dat ons met bande anders as bloedbande aan mekaar verbind kan wees. Dankie dat ons deur die bloed van Christus aan mekaar verbind is. Dankie vir die ewigheid. Dankie dat ons nie die ewigheid verstaan nie, want dit herinner ons daaraan dat ons mense is. Ons prys U naam vir U grootheid en die feit dat U die ewigheid verstaan. Dankie vir die ewige lewe. Dankie vir die troos uit Romeine 8 uit dat niks ons van U liefde kan skei nie. Dankie vir genade. U genade is altyd genoeg en altyd oorvloedig vir elkeen van ons. We thank you, Lord, for the gift of caring for one another. We thank you for your love for us and for all humankind and creation. We thank you that we are able to be instruments of your love in this very challenging world we find ourselves in. We praise and thank you. Here, vanoggend is ons grootste troos dat Tannie Marie vir tyd en ewigheid by U is. Ons dank U bo alles daarvoor. Amen. Jean-Marie gaan huldeblyk lewer aan Tannie Marie, mamma, en daarna gaan Mieder bedankings doen. Ek gaan nie weer na Jean-Marie gepraat het vir Mieder bekendstel nie. Daarna sal ons verder gaan. Dankie. Nou klink ek mooi. Ek wens my boetie Piet en my sissie Charlotte kon vandag weerskante van my staan. Maar ek
weet, hulle praat vandag deur my. Ek praat vandag deur hulle. Alhoewel daar baie is om te sê, gaan ek dit kort maak, want my Marie het gesê dat sy asseblief net nie 'n affære van 'n begrafnis wil hê nie. My helderste oomblikke en herinneringe van my ma was ons kleurvolle grootwordtyd op die plaas. Ma en pa het ons groot gemaak soos koningskinders in 'n sandsteenhuis, 'n plaashuis in die skurwe berge van Natal. In daardie huis was daar nie oorvloed gewees nie, maar daar was altyd oor genoeg. Op daardie plaas het hulle dit reg gekry om elke naweek, elke vakansie te omskep in 'n klein Ethiopia vir ons. Vanaf plaas ontbuite op die agarstoof, tee uit fyn koppies op die stoep, rose pluk in die tuin en perdry na die waterval toe, swem in die dam en gielementjies vang in die rivier, voetpaadjie stap om vir Gorkie by die strooise te gaan kuier, heerlike kos op pragtig gedekte tafels, rooi wyn voor kaggelvuur, tot by skoon opgemaakte bed met vars lakens. Wat meer kon ons voorvra? Marie het haar BA graad in maatskaplike werk behaal, maar eintlik was sy 'n kunstenaar in wese. Maar Marie kon enigiets omskep in 'n kunswerk met min geld, soos sy gedoen het met die plaashuis. Drie woorde: sagtheid, eenvoud en styl. Maar bo alles, Marie was 'n goeie mens en 'n goeie ma vir ons. Sy was 'n toonbeeld van integriteit, hardwerkendheid en deursettingsvermoë. Marie het gedoen wat sy sê en sê wat sy doen. En almal was lief vir Marie. Geen wonder hier is vandag meer vriende as familie nie. Op haar laaste aand vertel Naledi dat sy vol grappies en gelukkig was. Sy het haar mooi laat aantrek, haar hare en haar naels gedoen en vir Naledi gesê dat sy wel mooi lyk as sy doodgaan. Sy het ook gesê sy sal dit nie moeilik maak vir Naledi om in die nag dood te gaan nie. Sy sal wag tot die oggend. So het sy by haar woord gebly en ongeveer 6:00 die oggend van 13 April, haar gelukkige nommer, was sy gereed vir 'n nuwe lewe. Ons gaan jou mis, ma. Ek het nou nie met Tannie John gepraat oor wat sy wou sê, maar my boodskap was amper dieselfde as ek so moet probeer raak toe nie. As ek onthou, as 'n klein seentjie, al wat ek rarig, as ek iets moet noem, is dit daar is op die plaas, die kaggelvuure, die koolstoof, die groot ontbuite, die kos wat hy sy so keurig voorberei, die groot roostuine wat sy so mooi na gekyk het, wat Dominee Rudy ook van gepraat het, die waardigheid waarmee sy die lewe gehanteer het. En ek dink, dit kom deur baie moeilike tye wat sy deur gekom het, voordat ons nog daar was. Ek dink aan die kersfees wat ons daar gehou het, voordat daar krag was. Regte kersfees met kersies, sonder elektrisiteit. Olielampe en
al die fyn dinge van die lewe wat sy vir ons geleer het. En so oorgedra het aan my pa musiek. En altyd jou lekker tee smaak en fyn koppies. Ek sommer. Okay, maar ek is eindelijk hier volgende om vir julle allemaal dankie te sê. Al oma se vriende, oom Ed, Tannie Won en Helene vir julle bydra. Baas het julle was om. Al die vriende van Rijnpark, Koetie en Colin, die bystand en julle keierkies. Thelma vir die rolstoel, ek weet nie of sy so is nie. Helet, wat wel kon keier het. Eddie en Annelies, wat van dat meisie oorlede is, elke maand nog bydra gemaak het in haar lewe. Mattie Sullivan. Dankie vir Tannie. Sy liefde in haar lewe, vir al die laaste jare, vir alles wat Tannie voor gedoen het. Dit is nie ongeziens verby gegaan nie. Tannie so vir so versorging vir die eetgoedjies wat Tannie voor gebring het, die geskenkies, die gereelde kaartjies en alle liefde, ons waardeer het vreeslik. En dankie vir Johan Simington wat Tannie Martie aan my oma voorgestel het. En so sorg Louise is vir ons en so het hy vir haar gesorg, dink ek. Tannie Jean-Marie wil ook Tannie Charloon bedank vir die geweldige bydra wat sy gemaak het tot die versorging van oma vir die laaste tyd vooral. Haar raad, al is dit oor die afstand en haar in die liefdevolle dochter wat sy was, al was sy so ver. Dan oom Pieter, haar skoonseun vir sy onbaatzuchtige en geweldige bydra gelewer, om te verseker dat oma met 24 uur versorging kon hê. En haar prachtig huisie, waarin sy verkies het om te lewe tot die einde. En dan Virginia, a caregiver who never saw this as a job, but as a calling. Jean-Marie wants to thank you dearly for the way you worked with Oma and for being a reliable head girl with insight and understanding. And Oma loved you and you and your worth ethic. And we thank you very much for what you did for us till the very end. And Naledi, also Oma's caregiver and favorite, thank you for making a pretty every day, for doing a nail so beautifully, her hair and her makeup. No wonder that she couldn't enter the life at all dressed up. Thank you for living up a day with your bubbly personality. Thank you for playing the lotto with her while she picked the numbers. Thank you for being like a friend to her. And thank you for walking the extra mile. As all iemand is wat ek waardig wil bedank, is that this caregivers that really did their very best. And we were there close to her, close to them, and they really tried to make it as comfortable as possible through the most difficult times sometimes. Maar enig iemand wat ek moeilijk oorgeslaan het, ek is vir sy kamer, ek weet nie hoe ek so emotioneel nie. Maar, baie, baie dankie. En dan net weer vir Dominee Rudy, Swanepoel, Berlin, wat die orrel vir ons gespeel het, en Linkie, ek weet nie hoe sy hier so is. Baie dankie vir die reëlings vir die kerk. Hoop julle geniet die tee en koek na die tyd. Okay. Ek wil net vir Mieder en vir Zindi en vir Kiara, Zika, Gian Dulando en Desiree ook baie dankie sê vir baie dinge. Hulle het hulle keierkies het regtig ouma Marie se lewe opgehelder. Mieder het haar hele huisie oorgedoen, uit om gerewamp, verlede jaar uitgeverf, nuwe blinde ingesit, nuwe skilderye, sy het dit so mooi gemaak, baie dankie daarvoor. Hulle het gereeld vir haar gaan kuier en hulle het haar altyd bederf blomme en koek en alles.
En hy het my so geweldig bygestaan met die reëlings van hierdie begrafnis. En baie dankie daarvoor. Baie dankie ook Rudy dat jy gereël het om die opname te maak vir my sussie. En Mieder, as dit nie vir jou was nie, ek sal nie hierdie ding alleen kon reël nie. Baie dankie vir jou. Ok, ons is nou klaar. Dankie. Ons gaan 'n lied saam sing. Kom ons staan, dan sing ons dit hartlik saam. We are going to sing together, and then afterwards, please remain standing for the benediction. And at the lapa, if you exit the building and you turn to your left, net hier uit by die deur links, hier aan die agterkant is die lapa. Daar's tee, koffie en ietsie om te eet. Kom ons staan, dan sluit ons af. Die genade van ons Here Jesus Christus en die liefde van God ons Vader en die gemeenskap van die Heilige Gees by ons almal wees en bly. Amen.